is ons Here Jesus Christus vir jou? In Lukas 9 vers 18 tot 27 lees ons wie Jesus vir Petrus was. Wat Jesus gedoen het toe hy Petrus se antwoord hoor. Nou 18 vers 20 bid ons Here Jesus Christus alleen. Sy disippels is by hom, hy vra: "Wie sê die mense is ek?" Hulle antwoord: Sommige sê Johannes die Doper, ander Elia of selfs ander sê jy is 'n profeet. Jesus vra direk: "Maar julle, wie sê julle is ek?" Petrus neem leiding en Petrus sê: "U is die Christus van God." Hier belydenis is die kern van wie ons Here Jesus Christus is. Hy is die Messias. In Lukas 9 vers 21 tot 27 lees ons verder. Jesus verbied die disippels om dit te vertel en sê dat hy gaan ly en sterf en opstaan. Hy roep almal op: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, hy moet sy kruis dagliks opneem en my volg." Hy waarsku dat wie sy lewe behou, dit sal verloor, maar wie dit vir hom gee, sal dit vind. Jy sien, om Christus te volg beteken dat jy nie meer Here is van jou lewe nie, maar dat Jesus Here is van jou lewe. Dis wat ons bid as ons sê, en dit wat ons bedoel as ons sê my Here Jesus Christus. Heer, hy's my Heer, hy's my koning. Hy regeer oor my lewe. Ek behoort nie aan myself, maar ek behoort aan Jesus. Jesus is die mens. Sy naam en Christus is sy amp. Wat het hy kom doen? Hy was Messias. Hy het kom sterf vir ons. Hy het kom leef vir ons. Sodat ons wat nie kon leef en kon sterf soos ons moet nie, God ons Vader kan noem. C.S. Lewis het pragtig gesê, ons word nie gevra om in die duister te glo nie, maar om te glo in die lig wat ons gesien het. Mag jy ons Here Jesus sien as die lig en mag jy ook soos Petrus uitroep: "U is die Christus."